Elke tweede iemand het 'n opinie oor nou is hierdie sleg, nou is hierdie sleg vir jou, nou is hierdie sleg. So later is dit asof mens sê, "Ag, weet jy wat, kom ons Eet raak net vol. Kom ons voer mekaar net, want ons moet deur hierdie dag kom en ons moet eet." So ek dink beskikbaarheid en ingeligtheid en bekostigbaarheid is So waarskynlik die drie goed. Ek dink dis die ding wat ons ook besluit het en ek praat nou maar net vir onsself, maar ons het besluit ons kan nie met Woolworths se pryse kompeteer nie. Ons kan nie, ons hoef nie. So ek dink dis 'n goeie ding om te weet, is jy kan nie van 'n plaas af dieselfde prys probeer vra as Woolworths nie. Soos hulle is duurder. Dit is oukei. As jy 'n bietjie minder kry vir jou eiers, is dit regtig oukei. Dit moet nog steeds net finansieel sin maak, reg? Ja. So ja, jy kan nie te duur wees nie. En ek laai nou maar die eiers af, want ek weet as 'n mamma, as ek nie eiers het nie en iemand sê vir my ek moet dit iewers gaan optel, dan sê ek soos, weet jy, dan koop ek net hierdie eiers.